Wie van julle het al iets geërf? 'N Geliefde wat gesterf het? Ek wil vanmôre 'n bietjie met ons praat oor 'n erfporsie of verskillende erfporsies. Maar ek wil eintlik meer spesifiek praat oor Jesus. En een van die uniekste dinge van die kruisiging is dat Jesus erfporsies nagelaat het. En min mense het dit al so agtergekom. Maar hy het verskillende erfporsies vir verskillende mense gelos. En daar is sekere lesse wat ons kan leer uit daai erfporsies uit. So ek wil vanmôre 'n bietjie met ons praat oor die erfporsies van Jesus. Jy sien, hoe werk dit as iemand erf? Daar's 'n testament wat opgestel is. En daai testament word bekragtig wanneer die persoon sterf. En dan, nadat die persoon nou gesterf het, dan tree daai testament in werking. En dan is daar gewoonlik erfgename wat genoem word in daai testament. Daar sê eksekuteer wat kyk dat alles uitgevoer word. En dan, dit wat die persoon in sy testament geskryf het vir mense om te erf, dit is dan nou wat elke ou gaan kry. En niemand kan dit verander nie. As daai testament gesê dit moet so wees, dan sal dit so wees. Amen. En net so het Jesus ook vir ons sy lewe gegee aan die kruis. En ons weet, hy het vir ons 'n nuwe testament gegee ensovoorts. Maar hy het erfporsies nagelaat. En sekere mense het sekere dinge van hom geërf. En die vraag vanmôre wat ons vir onsself moet vra is, wat het ek en jy geërf? Ons moet eintlik vir onsself dan vra, uit al hierdie dinge uit, wat is dit wat ek geërf het? En ek weet, almal gaan sê die ewige lewe. En dis nie waar toe ek nou gaan met hierdie nie. Julle gaan nou hoor. Maar kom ons kyk na die eerste nalatenskap wat hy vir ons gelos het. Die eerste erfporsie. Die eerste erfporsie het hy vir sy volgers gelos. Ek gaan dit sommer vir ons lees, die geskrifgedeelte is. Ek gaan vir ons eerste lees daar so in Markus hoofstuk 14, vanaf vers 22 tot en met vers 24. En terwyl hulle eet, neem Jesus brood. Nadat hy gedank het, breek hy dit en gee dit aan hulle en sê, neem, eet, dit is my liggaam. Toe neem hy die beker en nadat hy gedank het, gee dit aan hulle en hulle het almal daaruit gedrink. En hy sê vir hulle, dit is my bloed, die bloed van die Nuwe Testament, wat vir baie uitgestort word. Wat het Jesus vir my en vir jou eerstens nagelaat? Die nagmaal. En wat is dit as ons die nagmaal gebruik? En dit is hoekom ek vanmôre dink is dit gepas om dit te ontvang vanmôre. Hierdie is 'n belofte. 'n Belofte op die ewige lewe. En want Jesus sê vir hulle daar in Johannes hoofstuk 6 en julle kan gesom met my bly na Johannes hoofstuk 6 toe. Johannes in die 6de hoofstuk. Jesus sê iets baie belangrik hierso. En ek wil jy moet vanmôre mooi luister wat hy sê. So die eerste nalatenskap wat Jesus vir ons gelos het, hy het sy ete vir sy volgers nagelaat. En hoor wat vertel hy vir ons dan Johannes hoofstuk 6, daarvan in vers 28 tot en met vers 37. Johannes 6 vanaf vers 28 tot met vers 37. Hy sê, toe vra hulle hom, wat moet ons doen om die werke van God te volbring? Jesus antwoord en sê vir hulle, dit is die werk van God, dat julle in hom glo wat my gestuur het. En hulle sê vir hom, watter teken doen u dan, sodat ons kan sien en u glo? Wat werk u? Ons vaders het die manna in die woestyn geëet, soos geskrywe is. Hy het brood uit die hemel aan hulle gegee om te eet. Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, dis nie Moses wat die brood uit die hemel aan julle gegee het nie, maar my Vader gee julle die ware brood uit die hemel.
want die brood van God is hy wat uit die hemel neerdal en aan die wêreld die lewe gee. Toe sê hulle vir hom, Here, gee ons altyd hierdie brood. En Jesus sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Wie na my toe kom, sal nooit honger kry nie. Wie in my glo, sal nooit dors kry nie. Maar ek het vir julle gesê dat julle my gesien het en toch glo julle nie. Al wat die Vader my gegee het, sal na my toe kom. En ek sal om wat na my toe kom, nooit uitwerk nie. Is dit nie 'n wonderlike belofte nie? Hy los vir ons sy ete na. As 'n teken, as 'n belofte. As ek en jy na hom toe kom, sal hy ons nooit wegwys nie. Hy sal ons nooit verwerp nie. Wanneer ons die nagmaal gebruik, wat sê ons? Ons erken ons totale afhanklikheid van Christus. Ons erken dat daar slegs een weg tot redding is, dit is wat Jesus aan die kruis gedoen het. Want hulle by kom by die vrou, wat, die vrou by die, in Samaria, David, by die put gesit het, en toe sy water geskep het daar so, toe sy vra wie van hierdie water drink, sal weer dors word. Maar wie van die water sal drink, wat ek hom sal gee, sal nooit in die ewigheid weer dors word nie. Jy sê, weet jy wat het Jesus toe gedoen? Met sy eerste wonderwerk, hy verander die water in wijn. Die water op die bruilof van Kana was vuil water, was ongeregtigheid. Dit was, hulle het seker kanne gehad, hulle het reinigingswette gehad, wat hulle moes voor die etes en alles moes hulle gereinig het. Hulle moes ingekom het, so hulle vuil voete, hulle het die teerpaaie gehad en goeders nie. Moes hulle daai water gereinig het. So julle kan vir julle self dink, hoe lyk het, seker 100 liter kanne, hoe daai water gelyk het. Dit was vuil. En Jesus kom, en hy sê vir daai vrou, wie van daai water drink, sal weer dors word. Want ons kyk in hierdie wêreld, na die vleeslike wêreld, na hierdie dinge, en wat gaan gebeur, as ons daarin vaskyk, as ons hierdie wêreld wil dien, sal ons sekerlik sterwe. Maar Jesus kom en hy vat daai vuil, vrot water, en hy verander het in wyn. Nou, die Bybel praat, hy het hom vertaal wyn, maar ons weet, het was suiwer, suiwer druiwesap. Ek gaan nie op die argument ingaan nie, ek sal enig al oor wie hy praat. Maar die beginsel is net, en hy sê vir hulle, ek is die brood van die lewe. Hy sê vir ons, hy geef vir ons die nuwe wyn. Niet gemaak. Dit is die nuwe testament in my bloed. Deur daai daad wat hy gedoen op Kana, het hy gewys wat sy bediening was. Hy gaan al die sonde en ongeregtigheid wegwas. Hy gaan het verander in nuwe wyn. En daarom kom en hy sê, mens gooi nie nuwe wyn in ou sakke nie. Hy sê, en daarom moet ek en jy ook verander. Daarom moet ek en jy ook 'n keuse maak. Gaan ek en jy dit ontvang as 'n erfdeel? Gaan ek en jy dit ontvang as ek wil sê ons nalatenskap, ons erfporsie. Wat gee hy vir ons? Die lewe. Hy gee vir ons 'n belofte om te sê, as jy hierdie erfporsie ontvang, ontvang jy die lewe. Jy het dit verdien nie. Ek gee dit vir jou. Ek lê my lewe vir jou af. En wanneer jy hierdie gebruik, herinner dit jou dat ek het jou sonde weggewas. Ek het jou ongeregtighede vergewe. Maak nie saak hoe ver jy geval het nie, ek sal jou optel. Ek sal jou nooit wegwys nie. Jy is 'n nuwe skepsel in my. Ek het die ou dinge weggewas, ek het jou nuut gemaak. Ek is die brood van die lewe. Ek is al wat jy nodig het. Kom na my toe. Ek sal jou rus gee. Ek sal jou nuut maak. Ek sal jou wit was soos wol en soos sneeu. Maar jou krankhede was op my gewees. My liggaam was vir jou gebreek. Weet jy wat? Kyk na die Israeliete in die woestyn. Hulle het geleef van daai manna wat uit die hemel uit neergedaal het, 'n bonatuurlike ding. Ek sê vir jou, jy sal by my nooit weer honger en dors. Amen.
want ek is vir jou die lewe. Wanneer ons die nagmaal gebruik, erken ons ons totale afhanklikheid. Geestelik sowel as fisies. In Christus het hy al die beloftes van God. En God sê vir ons in Christus alleen is sy beloftes ja en amen. Maar ons erken nog iets. Hy het nog 'n belofte gegee dat hy gaan terugkom. Ons erken dat ons vir hom wag. Ons erken dat hy is ons redder, hy is ons saligmaker, hy is ons verlosser. Al ons oortredinge, ons ongeregtighede was op hom. Amen. Die vraag van môre is: sal jy sy erfporsie ontvang? Halleluja. Wil jy daai erfporsie ontvang? Yes. Jy het nie daarvoor gewerk nie. Amen. Onverdien. Net soos 'n persoon wat 'n testament opgestel het. Iemand wat erf, daai persoon het daarvoor gewerk nie. Jy ontvang dit omdat hy guns gehad het. Bonatuurlike guns. Sonder verdienste. Dis genade. En ek wil jou vanmôre nooi. Wil jy nie saam met my daai erfporsie vanmôre ontvang? En wanneer ons vanmôre deel in die nagmaal om te sê, Here, U is die brood van die lewe. U het my sonde weggewas. U het my nuut gemaak. U is die lewe. U is my genesing. U is my voorsiener. U is die groot ek is. U is al wat ek nodig het. Kom ons as gemeente deel vanmôre saam daarin. Here, dankie dat ons vanmôre U nalatenskap kon ontvang. Hierdie erfporsie kon ontvang, Here, wat U vir ons nagelaat het. Gesê, doen dit tot my gedagtenis. Here, dit herinner ons aan wat U vir ons gedoen het aan die kruis. Dit maak dit vir ons lewend, Here. Om te besef, Here, U kom terug. U het ons nie als wese hier agtergelaat nie. En U beloftes is vas. Want U het betaal uit die bloed en met U liggaam. Dankie Here dat ons hierdie erfporsie kan ontvang. Ons eer U daarvoor. In Jesus naam. Maar daar was ander erfporsies ook gewees. Jesus het sy beursie vir Judas nagelaat. Judas, sy verraaier, het ook iets geërf. Judas het Jesus nie hoog geag nie. Hy het geld liewer gehad as vir Jesus. Hy het hom daarvoor verraai. Vandag kyk ons na dit en ons vra vir onsself die vraag af: hoe baie van ons ontvang nie ook maar net Jesus se beursie nie as 'n erfdeel nie? Ons jaag materialisme na, liefde vir die wêreld, die liefde vir geld. En baie mense sien Jesus net vir sy beursie raak. Dien hom ook maar net vir sy beursie. Hulle soek net dit wat hy hulle kan bied. Maar hulle soek hom nie vir wie hy is nie. Baie gebruik Jesus net as dit tot voordeel van hulle is. Ken hom net as dit tot voordeel strek. Wanneer hulle hom nodig het.
Jy sien, want as hulle nodig kry, dan moet hy respond, dan moet hy beheersie uit. Maar achteraf sal hulle hom verraai. Mense sal hulle siele prys gee om die wêreld te verkry. Die hartseer ding is, Judas se liefde vir geld het om sy siel gekos. En ongelukkig in vandag se tyd gaan dit mense se siele kos. Jy sien, daar gaan 'n dag kom en hy basyn gaan blaas. En Jesus kom sy bruid haal. En een dag gaan elke knie buig en elke tong gaan bely en hulle gaan voor Jesus staan. Selfs Judas. Besef jy dat Judas gaan ook voor Jesus staan. Hy gaan hom in sy oë moet kyk. En hy moet erken, ek het geld, materialisme, die wêreld, liewer gehad as vir u. Prestasie, dit wat ek kan bereik, dit wat ek by mekaar kan maak. Gierigheid. Wat jaag jy na in hierdie wêreld? Die woord van die Here sê vir ons daar so Markus 8 vers 36, wat sal het 'n mens baat as hy die hele wêreld win maar aan sy siel skade ly? Wat help dit, jy het al hierdie dinge? Kan ek vir jou iets sê? Geld kan nie jou gesondheid koop nie. Geld kan nie liefde koop nie. Geld kan betaal vir jou sonde, van die duivel dat jou betaal vir jou sonde, het jy al agtergekom. Die duivel vat jou geld vir die sonde. God gee vir jou gratis, verniet. Hy sê, ek gee vir die lewe, verniet. Maar wat doen die mensdom? Waar jou hart is, daar sal die skat wees. Wat is skatte jaag jy na op hierdie aarde? Wat is skatte jaag jy na op hierdie aarde? Wat is veel meer belangriker as Jesus? Hierdie vraag wat ek nou vra is ernstig. Want ek gaan eerlik met jou wees, as ons moet gaan kyk hoeveel keer gee ons Jesus prys om die wêreld te win. Ja. Sy eintlik geskok wees. Ja. Ons is vinnig om te sê, ja Here, soos nou, ons wil u erfporsie ontvang. Maar wat 'n erfporsie ontvang jy? Wat een soek jy eintlik? Watter erfporsie soek jy eintlik? Kom ons wees nou maar eerlik, as iemand gesterf het en hy laat 'n klomp goeders na, materialistiese goeders, is dit kamerstel of 'n bed of 'n ding, jy stel nie raar te allemaal, jy stel nie belang in die geld. Kom ons wees nou maar eerlik, vir geld het hy vir my nagelaat. In vandagse wêreld sien ons precies die selfde ding. Selfs die kerk het so begin raak. Wat is veel belangriker as Jesus? Wat is jy bereid om prys te gee om Jesus te verkry? Maar waarvoor is jy bereid om Jesus vir prys te gee om iets te verkry? En dis eintlik die ander sy van die vraag wat ons moet vra. Ek gee Jesus prys om wat te verkry? Net erkenning nog te kry? Net nog aanvaarding te kry? Net om nog vriende by te kry? Net om nog roem by te kry? Net om nog materialistiese goeders by te kry? Net om 'n gemaklike lewe by te kry? Hoe baie mense is bereid om hulle rug op Jesus te draai wanneer dit bietjie swaar met hulle gaan? Ek dien nie meer die Here nie. Hoe gaan so swaar met my? Dien jou dan maar ook maar net soos Judas om sy beursie te kry? Is dit maar al waarin jy belangstel? Is maar net in Jesus se beursie.
verder aan maak hy nie vir jou saak nie. Judas het hy self fout gemaak. Jesus het nog 'n erfporsie nagelaat. Toe aan die kruis hang, toe sê hy vir Maria, moeder, daar is jou seun. Dit sê vir Johannes, seun, daar is jou moeder. Hy het sy ma vir Johannes nagelaat. Maria was Johannes se erfporsie. Maar wat wil dit vir my en vir jou sê? Jy sien, selfs die Jesus aan die kruis gehang het, was hy nog steeds bekommerd oor sy ma en Johannes se welstand. Johannes was nog 'n jong disipel. Hy het geweet, hy het ouer leiding nodig. Daarom sê hy vir hom, seun, daar is jou moeder. Hy het geweet, Maria verloor 'n seun. En sy ander boeties en sissies is nie in staat om na hom te sien nie. Hulle het in elk geval nie geglo wie hy is op daai stadium nie. En hy sê vir moeder, daar is jou seun. En Johannes was by die kruis gewees. Hy het geweet wie Jesus is. En weet jy, dit is my so mooi belofte, want Jesus gee dit, ons het nou gelees dan Johannes 14 aan vers 18, waar hy sê, ek sal julle nie as wese agterlaat nie. En hy gee die belofte, ek kom weer na julle toe. Net so het Jesus ons ook nie alleen gelaat nie. Toe hy vir Johannes, vir Maria gee, Maria vir Johannes, het hy vir hulle gesê, julle het mekaar nodig. Sien om na mekaar. En wat het Jesus vir my en vir jou nagelaat? Hy het vir ons die kerk nagelaat. Die ekklesia. Wie is die kerk? Ek en jy. Hy het ons aan mekaar gegee. Om na mekaar om te sien. Om mekaar te dra. Hy het die kerk en die gemeente daaraan vir ons nagelaat en gesê, hy het vir sy disippels gesê, gaan maak disippels. Daar Paulus hulle gaan kerke plant. Hulle evangelie gaan verkondig. Hulle het gemeentes gestig, hoekom? Sodat ons nie as wese nagelaat kan wees nie. Laat ons na mekaar kan omsien, want ons mekaar nodig. Jy sien, 'n kool kan nie aan die brand bly as daar nie vuur is nie. As daar nie ander kole is nie. Weet jy, die soortgelyke ding het hy aan Petrus gesê. 'N soortgelyke ding. Hy het vir Petrus gesê, Petrus, pas my skape op, laat my skape wei. Pas hulle op, laat hulle wei. Jy sien, ek en jy moet mekaar help, ek en jy moet mekaar dra, ek en jy moet mekaar bemoedig, ek en jy moet vir mekaar bid. Maar wat doen die kerk vandag? Nie ons ook die erfporsie nie. Kerk gaan my nie in hemel bring nie. Jy mis die erfporsie van Jesus. Jy mis die erfporsie van Jesus. As die Bybel sê, moenie jou onderlinge byeenkoms misloop nie. Hoekom sê hy dit vir jou? Hoekom sê hy dit vir jou? Jy sê, daar is 'n doel, daar is 'n rede. Ek en jy moet mekaar dra, ek en jy moet vir mekaar bid, mekaar bemoedig. Niet soos wat Johannes vir Maria nodig gehad het, Maria vir Johannes, het ek en jy mekaar ook nodig. Gaan kyk in die eerste Christelike kerk, daar na die uitstorting van die Heilige Gees, hoe die apostels in die gemeente na mekaar omgesien. Omgegee oor mekaar. Vandag hardloop elke ou sy eie resies. Elkeen is in 'n rigting in. Kerk het entertainment centers geword. Kerk het dit by mekaar kom plekkie geword waar om maar net 'n bietjie te social en net 'n bietjie te daar is nie meer fellowship nie. Daar is nie meer fellowship nie. Wanneer laas het iemand in die kerk
na jou toe gekom en vir jou gevra, hoe gaan het met jou? Sê, maar nie net van, hoe gaan het goed met jou? Sê vir my raar, hoe gaan het met jou? Ek gaan vir jou sê, as ek vanmorgen dit moet vra, dink ek gaan allemaal sê, nee. Wat doen ons met die erfpoortje wat Jesus ons nagelaat het? Hoekom gebruik ons dit nie? Hy het vir ons gegee met een doel, met een rede, en wat was sy belofte? Hy het gesê, ek los julle nie as wese achter nie. Ja, hy het al gepraat in die sin van die Heilige Gees. Maar, waar werk die Heilige Gees? In ons, in die gemeente. Maar hy gee belofte. Ek julle nie as wese achtergelaat nie. Ek kom weer na julle toe. Jy sien, tot en met ek weer kom, kyk na mekaar. Pas mekaar op. Johannes, ek vertrou jou met my ma. Ma, ek vertrou jou met Johannes. Maar wat doen ons? As Jesus weer gaan kom, wat gaan hy vind? Wat gaan hy vind in die kerk? Hy gaan gestryry in doktrine vind. Hy gaan verskil in dogmatiek kry. Hy gaan 'n paar status simbole op kansels kry. 'N paar titeltjies wat op kansels staan. Hy gaan ampe kry in die kerk wat nie eers daar is wat hy ingestel het nie. Hy gaan liefdeloosheid, harteloosheid vind. Praat ek van die kerk van vandag of praat ek nie van die kerk van vandag nie? Wat gaan hy vind? Ek wonder vandag in hoeveel kerke sal Jesus nog welkom wees. As Jesus vandag in 'n kerk instap, of gaan, ek wonder met, ek weet nie wat is vir my die beste van alles, ek wonder met hoeveel mense sal Jesus nog stry oor die evangelie en oor die woord. As hulle nie moet weet, het is Jesus nie. Wat het die kerk geword? Sien, dit is een van die erfporties wat ons ontvang het, wat doen ons daarmee? Is net soos die verlore seun. Sy pa gesê het, jy is my dood, gee my erfporsie. Wat het hy daarmee gedoen? Hy het gemors in die wêreld. Hy het bevark ook opgeëindig. Dis wat gebeur, as jy mors met die erfporties van Jesus. Maar daar is nog iets wat hy agtergelaat het, en nog 'n erfporsie gelos. Blaai saam met my dan na Matteus 5 toe. Matteus hoofstuk 5. Nog 'n erfporsie wat hy nagelaat het. Hy het sy klere vir die soldate gelos. Onthou julle dit? Dan Matteus hoofstuk 5. Dan vers 38. Sê die volgende, jy het gehoor daar gesê, sy oog vir oog en 'n tand vir 'n tand. Maar ek sê vir julle, julle slegte mens nie moet weerstaan nie. Maar as iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander een na hom toe. En hy wat jou met na die gereg wil gaan en jou onderkleed wil neem, laat hom die bokkleed kry. En elke wat van jou 1 myl afdwing, loop met hom 2 myl saam. Gee aan hom wat van jou iets vra en wys hom nie af wat van jou wil leen nie. Julle het my gehoor dat daar gesê is, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, jy moet julle vyande lief hê en seën die wat julle vervloek. Doen goed aan die wat julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemel is. Want hy laat sy son opgaan oor die slegtes en die goeies en hy laat reën op die regverdiges en onregverdiges. As julle lief het, die wie vir julle lief het, watter loon het julle? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie? En as julle net julle broeders groet, wat besonders doen julle dan? Doen die tollenaars nie ook so nie? Wees julle dan volmaak, soos julle Vader in die hemel volmaak is. Jy sien, wat het hulle gedoen, die soldate? Deel van die kruisigingsproses was dat hulle die persoon wat gekruisig sou word, hulle sou hom naak uittrek. Hulle sou hom kaal uittrek. Nou vir 'n Jood
om naak in die publiek te staan, is dit 'n groot skande, dis 'n vernedering. Nou, vooral iemand soos Jesus, wat gesien was as 'n profeet, of as 'n man van God, om so iemand naak in die publiek te moet kruisig, is een van die grootste beledigings. Nou, hulle het sou bespot het, en ek ben, jou kleren is 'n teken van jou menswaardigheid. Wie van julle sal hier kaal in die kerk kom sit? En hier paradeer hier kaal die straat af? Net daar op loftes as hulle gesy prak aan streek hulle. Maar hier, wie van julle sal dit doen as jy, ek wil sê, wat 'n nigter mens sal dit doen? Nee? Maar het Jesus bespotlik gemaak. Hulle het hom verkleineer. Hulle het hom verneder. Hulle het hom so sleg behandel, nadat hulle hom gegeesel het van alle dinge. In hierdie wêreld kompeteer mense so baie met mekaar oor dinge, want wat het hierdie soldate gedoen? Hulle het geloot. Hulle het die lot gewerp oor sy klere. Ek weet nie of ek julle dit al vertel het, ek het eendag in die ander gemeente vertel. Ek sal vir julle nog 'n bietjie 'n foto hiervan wys. Maar by die Lutterstraat is daar in Israel, waar hulle Jesus gegeesel het, is daar so blok op die grond met 'n speelietjie in, wat hulle op die grond gekerf het, die Romeine. Hulle het 'n speelietjie gespeel, hulle noem het The Game of the Kings. En hoe die speelietjie gewerp het, hulle so op die lot gewerp het, en goed en so, en hulle het dit gespeel terwyl hulle Jesus gegeesel het. Maar hoe dit sou gewerk het, is die Romeine was 'n ander nasie gewees, hulle was rof. Die soldaat, hulle, dis, daai was amper soos 'n Russian roulette game wat hulle gespeel het. En die persoon wat verloor, hy moet dieselfde lot loop, of dieselfde tipe doodsterf, of dieselfde lot deurgaan as die persoon wat hulle besig was om te veroordeel op daai stadium. En selfs met Jesus se kruisiging was daar soldate wat hierdie speletjie gespeel het. En die een wat toe verloor, hy moes toe nou ook deur daai selfde marteling kruisiging toe gaan, volgens hulle tradisie nou. Toe hulle vir hom sê, ja wel, jy is die een wat hy verloor het, toe wys hy na Jesus en hy sê, hy sal in my plek sterf. Min wetende wat hy gesê het. En hy het oor sy klere daai lot gewerp. Die kleed van hierdie wêreld sal vergaan. Mense kompeteer in hierdie wêreld so baie met mekaar. Ons het ons hierdie saying, the clothes maketh the man. Jy al die spreekwoord gehoor. In hierdie wêreld jaag mense na status. Hulle sal oor ander loop om te kry wat hulle wil hê. Hulle sal mekaar indoen, hulle sal mekaar afbreek, hulle sal mekaar verneek, hulle is afgunstig op mekaar. Mense is jaloers op mekaar. Mense gun mekaar nie die son oor die ander een skyn nie. Ander een gun nie 'n ander persoon 'n prestasie nie. Mense kyk neer op mekaar. Net soos hulle ook, hulle werp die lot oor daai kleed. Wie gaan nou daai kleed erf? Wie gaan daai kleed kry? Maar hulle mis eintlik die hele punt. In hierdie wêreld, wil ek vir jou sê, jy is kind van God. Net soos wat hulle met Jesus gemaak het, gaan die wêreld jou wil beroof van jou kleed. Wat se kleed praat ek van? Jou kleed van geregtigheid. Jy sien, want toe ons in Christus gekom het, sê hy vir ons dat hy ons bekleed met die kleed van geregtigheid. Hy is die geregtigheid van God. Hierdie wêreld en die mense om in hierdie wêreld gaan dit van jou wil steel. Die mense om in hierdie wêreld gaan jou wil afbreek, gaan jou wil verkleineer, gaan jou wil verneek, gaan jou indoen, gaan jou seermaak. Mense is jaloers op mekaar. Weet jy wat het Jesus gedoen? Toe aan die kruis hang, sy Vader vergewe hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Hy het vir hulle geleer, daar Matteus 5 wat ons gelees het. Jy het gehoor daar gesê, is 'n oog vir oog, en 'n tand vir 'n tand. Ek sê vir hulle dat jy 'n slegte mens nie moet weerstaan nie.
Maar as iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander een na hom toe. Jy sien, hy het sy kleed gevat. En hy het vir hulle gesê, so, as iemand jou bokleed van jou afwys, gee hom van onderkleed ook. Jesus het dit bewys. Hy was naak aan hy kruis. Hy het sy kleed van hom afgeëis. Hy het dit gegee. Op die einde van die dag wil ek vir jou sê, mense gaan teen jou wil kompeteer. Mense gaan jou indoen, mense gaan van jou skinder, mense gaan jaloers wees op jou. Mense gaan jou seer maak. Wat moet jy doen? As hulle die kleed wil vat, laat hom vat. Die kleed van hierdie wêreld is nie die moeite werd om aan vas te hou nie. Jy het 'n ander kleed om bekleed mee te word. Daai kleed van geregtigheid. Jy sien wat dit is, die belofte wat hy vir ons gegee het. Hy het ons ongeregtighede gedra aan hy kruis. Hy was naak aan hy kruis gewees. En hy was naak gekruisig, sodat ek en jy 'n ander kleed kan ontvang, wat die wêreld van ons gesteel het. En wanneer hy weer gaan kom, gaan hy vir ons 'n onverganklike kleed gee. Wat nooit weer kan vergaan nie, wat niemand van jou af kan wegvat nie. Wat skoon is, wat rein is, wat volmaak is. As die wêreld jou kleed van jou eis, dis 'n verganklike kleed. Laat hulle omvat. Hoor wat ek vandag vir jou, lees jy tussen die lyne wat ek vandag vir jou probeer sê. As mense jou seermaak, as mense jou te na kom, as mense jou afbreek, as mense jou al die dinge, die slegte dinge teen jou gedoen het, seën hulle. You want my clothes, take it. Jy wil my kleed hê, vat hom. Be blessed. Here vergewe hulle, hulle weet nie wat hulle doen nie. Maar ek weet iets vir my, 'n onverganklike kleed, wat vir my wag. Jy sê, in die wêreld kan hulle jou ontneem van baie dinge. Maar God sê, aan my kom die wraak toe, ek sal vergeld. Wat moet jy doen? Spreek hulle vry. Be blessed. There you go. Hoekom wil jy vashou? Ek wil julle vra, wat se kleed wil jy erf? Wil jy ook die lot werp oor 'n kleed? Kyk wat in die wêreld, hulle beklei oor 'n kleed. Net soos die soldate beklei het oor Jesus se kleed. Beklei die wêreld vandag ook oor 'n kleed. Die wêreld wil hê wat jy het. Die vraag is, wat doen jy? Wat 'n kleed gaan jy erf? Gaan jy soos die soldate ook daai fight vir daai kleed? Of wil jy eerder die kleed van geregtigheid? Die onverganklike, onverwelklike kleed. Wil jy eerder dit beerf? Jy sien, ons het 'n keuse om te maak hoe ons gaan optree in hierdie lewe, wat ons gaan doen. Kom, laat ons toe. Laat wanneer ons kleed van ons afgeneem word, ons vernederd staan, ons verkleineerd staan, dat het ons hele lewe verwoes. Weet jy wat, hoekom het Jesus nie teëgestaan nie? Want hy het geweet, hy het 'n kleed, gaan lees aan Openbaring, wat in bloed gedoop is. Hy het 'n kleed, 'n koninklike kleed. Moenie fight oor die nitty-gritty goed nie. Ek gaan weer vir ons daai gedeelte lees in Matteus 5. Hoor wat sê Jesus. En weet jy wat, hy het vir ons gewys. Hy het vir ons bewys aan die kruis. Hy het nie net gepreek nie. Hy het hierdie ding gewys aan die kruis. Jy het gehoor daar gesê, sy oog vir oog en tand vir tand. Want dis hoe ons redeneer. Maar ek sê vir jy dat jy 'n slegte mens nie moet verstaan nie. Maar as iemand jou op die regterwang slaan, draai ook die ander een na hom toe. En hy wat na jou met jou na die gereg wil gaan, jou onderkleed wil neem, laat hom die bokleed toe kry.
Elkeen wat van jou 1 myl afdoen, loop met hom 2 myl saam. Gee aan hom wat van jou iets vra. Wys hom nie af van wat van jou wil leen nie. Julle het gehoor dat daar gesê is, jy met jou naaste lief en jou vyand met jou haat, maar ek sê vir julle, jy met julle vyande lief hê, seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemel is. Want hy laat sy son opgaan oor slegtes en goeies en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Nou hoor wat sê hierso, want as julle lief het, die wat vir julle lief het, watter loon het julle dan? Doen die tollenaars nie ook dieselfde nie? As julle net julle broeders groet, wat besonders doen julle dan? Doen die tollenaars nie ook so nie? Wees julle dan volmaak soos julle Vader in die hemel volmaak is. Hy het vir ons bewys. Maar die vraag is vir jou, watter kleed gaan jy erf? Watter kleed wil jy erf? Jesus het nog iets agtergelaat. Hy het sy liggaam vir Josef van Arimatea gelos. Ek gaan dit sommer vir julle lees, want hy het daar in Johannes 19, daar vanaf vers 38 tot op die vers 42, gaan ek dit sommer vir julle lees gegaan, Johannes 19, vers 38 tot op die vers 42. En na hierdie dinge, het Josef van Arimatea, wat 'n disipel van Jesus was, maar luister mooi, ek gaan dit weer vir julle lees, listen carefully. Na hierdie dinge, het Josef van Arimatea, wat 'n disipel van Jesus was, maar in die geheim, uit vrees vir die Jode, vir Pilatus gevra of hy die liggaam van Jesus mag wegneem. En Pilatus het dit toegelaat. Hy het toe gegaan en die liggaam van Jesus weggeneem. En Nikodemus, wat die eerste maal in die nag na Jesus gegaan het, het ook gekom met 'n mengsel van mirre en alwee en omtrent 100 pond gewig. Hulle het die liggaam van Jesus geneem en het in doeke toegedraai, saam met die speserye, soos die gewoonte van die Jode is om te begrawe. En daar is op die plek waar hy gekruisig is, 'n tuin. En in die tuin 'n nuwe graf, wat nog nooit iemand in neergelê was nie. Nadat hulle Jesus toe neergelê weens die voorbereiding van die Jode, omdat die graf naby was. Josef van Arimatea het nou Jesus se liggaam geërf. Hy het hom gaan vra en hy en Nikodemus. Ons lees hierso in die begin, sê hy dat Josef het Jesus gedien, maar in die geheim. Josef van Arimatea was 'n fariseer gewees. Hy was deel van die Sanhedrin gewees, wat die Joodse raad is. Wat eintlik ongehoord was dat hy 'n disipel van Jesus sou wees, want dit is juist hulle wat Jesus gekruisig het. En hy was deel van hulle. Maar hy sê, hy was 'n disipel van Jesus, maar in die geheim. En Nikodemus ook. En eers na sy dood het hulle gegaan, het vir Pilatus gevra, kan ons die liggaam van Jesus kry? En eintlik wat, daar's ook eintlik, ek gaan nie op daai bietjie van die rabbit trail gaan nie, maar hoekom Pilatus ook die liggaam van Jesus vir hulle gegee het, omdat Pilatus ook geglo het Jesus was onskuldig. Want dit was nie noodwendig die gebruik gewees om daai liggaam wat gekruisig is aan mense weer te gee nie. So dit het weer eens dat gewys ook dat Pilatus geglo het Jesus was onskuldig. Dis hoekom hy sy hande gewas het gesê het ek het niks met hom te doen nie. Maar Nikodemus en Josef van Arimatea was bang vir die Jode. Hulle het hom in die geheim gedien. En Josef het sy eie graf vir Jesus gegee. Maar weet jy wat? Net soos hulle, is ons op baie keer bang en skaam om Jesus openlik te erken. Om te openlik te erken, ek's 'n kind van die Here. Ons kom probeer baie maklik met die wêreld en ons kom probeer baie maklik met mense en met dinge wat in die wêreld gebeur. Net omdat ons bang is. En ons wil ook Jesus so in die geheim dien. Ons wil ook so undercover wees. Ek dien Jesus, maar ek sal nie my mond oopmaak oor ongeregtigheid nie. Ek dien Jesus, maar ek sal nie sê as iets teen die evangelie is nie. As al ongeregtigheid is nie. Ek is 'n kind van die Here, maar ek I will let it go. Net ten minste om die vrede te bewaar, om nie iemand te offend nie. Ek sal maar undercover 'n Christen wees.
net so dat ek het nie my posisie, my aansien verloor nie. Jy sê, want dit wat ek het, is 'n belangrike ding, ek het 'n belangrike status, ek het 'n image om voort te hou, jy weet. Wat het Jesus op daai stadium, wat het Jesus se liggaam op daai stadium eintlik vir Josef en vir Nikodemus eintlik beteken? Wat se waarde het sy liggaam eintlik vir hulle op daai stadium gehad? Wat kon hulle met sy liggaam doen? Ja, dit was 'n teken van respek en goeders, maar sien die boodskap raak wat ek probeer sê. Hulle het hom gedien in die geheim. Ek wonder of Jesus ooit geweet het dat Josef van Arimatea sy disipel is, of 'n disipel is. Hy het dalk eens geweet nie, want hy het hom in die geheim gedien. Niks gesê nie. Toe daar teen Jesus opgestaan is, waar was Josef toe die Sanhedrin Jesus veroordeel? Hy sê net soos Petrus gesê het, ek ken hom nie. Net soos Petrus, ek ken hom nie. Hoe baie keer sê ek en jy ook maar vir die wêreld, ek ken nie vir Jesus nie. Deur stil te bly, deur maar undercover te wees, deur maar net, ek sal maar net die vrede bewaar. Ek wil nie mense offend nie, ek is so bang ek kom in die moeilikheid. Weet jy, daar haal ek my hoed eintlik vir moslems af. Laat een iemand iets sê oor Allah of Mohammed, dan bom hulle geboue. Weet jy, ons wil Jesus dien op ons terme. Ons wil ook eers wanneer die stof gaan lê het, maar nee, okay, ons kom nou, ons wil sy liggaam hê. Wat het Jesus se liggaam op daai stadium vir Josef en vir Nikodemus beteken? Niks. Dis 'n dooie lijk gewees. Hoor my mooi wat ek sê. Sien die hart wat ek nou probeer sê. Sien die boodskap wat ek nou probeer sê. Ek verdedig nie vir Jesus nie, ek probeer vir jou illustrasie gee van iets. Dit was net 'n liggaam. Jesus, hy het nie so opgestaan toe hy geleef het nie. Eers toe dit verby was. En ons maak ook so met Jesus. Na die tyd, dan wil ons na Jesus toe gaan, Here, ons dien U, Here, ons loof U, Here, ons gaan U, o, Here, ons is so lief vir U. Maar wanneer ons by ons vriende is, om 'n braaivleisvuur staan, baie keer deel ons maar nie sin die gesprekke en die idees. Erf jy ook dalk die liggaam van Jesus, soos Josef hulle? En weet julle wat het Jesus eintlik vir hulle bewys, toe hy die dood uit opgestaan het? Daai balsaming van julle, daai ou salfies, daai ou goedjies van julle, daai mirretjies wat julle gebring het, beteken niks. Want ek staan op in 'n verheerlikte liggaam. Ek het nie daai balsampies van julle nodig nie. Die Here sê, hy soek kinders van hom wat hom in gees en in waarheid dien. Dit help veel, jy gee die grootste tiende in die kerk. Het help, net soos Nikodemus, hy gee die beste, net soos Josef van Arimatea, hy gee die beste graf, hy gee 'n nuwe graf, waar nog niemand in gelê het nie, sy eie graf. Hulle bring daai speserye, wat duur speserye is. Jy kan die grootste tiende in die kerk gee. Dit help jou niks, as jy Jesus in die geheim wil dien nie. As jy nie wil opstaan vir hom nie, as jy nie jou mond kan oopmaak vir hom nie. As jy nie, ek wil vir jou nou sê, as jy vriende verloor, omdat jy Jesus dien nie, dan betwyfel ek regtig jou bekering.
As daar nie mense van, ek praat nie van ons met mense offend nie, hoor my mooi, in die sens van, jy kry mense wat net spuitel is, hulle gaan soek uit moeilikheid. Dis nie waarvan ek praat nie, ek praat van, as jou verhouding met Jesus, nie veroorsaak dat mense uit jou lewe uit wegstap nie, dan is daar fout, dan jy die verkeerde vriend, weet jy wat, bid 'n bietjie, dat die Here vir jou nuwe vriende gee. Bid dat die Here, weet jy, ons het baie maal hierdie mentaliteit van, jou maar gaan al my pelle verloor, ek gaan al dit doen, ek gaan al hierdie, so wat? Vra die Here met jou ander gee. Met sulke vriende het jy nie vyande nodig nie. Maar hoekom wil ons Jesus in die geheim dien? Nog een ding wat hy nagelaat het, ek moet eindelijk baie gaan, daar is al baie om te gaan, maar kom ek maar so vannacht hulle gaan. Hy het sy vrede vir die disciples nagelaat. Wat sê daar in Johannes 14, na in vers 27? Julle moet ek Johannes 14 bykie gaan lees. Vrede laat ek vir julle na, Johannes 14 vers 27. Vrede laat ek vir julle na. En wat sê vir julle, ek laat julle vrede erf. My vrede gee ek aan julle nie soos die wêreld gee nie. Gee ek aan julle nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Weet jy wat is die awesome ding? Ek en jy kan leef vry van vrees. Ek en jy kan Godse vrede erf. Ek en jy kan sy vrede leef. Maar om vrede met God te hê, of eers in vrede kan leef met jy vrede met God te. En hoe kry jy vrede met God? Deur die evangelie. Jy moet jou eie ek kruisig. Jy sê, wanneer ek oorgegee is aan Jesus, wanneer ek die eie ek kruisig, not about me anymore, it's about you, Lord. Wanneer ek oorgee in sy hand, wanneer ek oorgee in sy wil, wanneer ek oorgee in hom, sy gees sal my kom vul, ek sal God sy vrede beleef, ek sal sy vrede bly, as die Heilige Gees my lei, my kragbron is, ek sal in vrede leef, 'n vrede wat alle verstand te bowe gaan. Ek hoef jy vra, wat hoef jy te vrees as God vir jou is? As jy in Christus is, wat vrees jy? Vrede laat ek vir julle na. My vrede gee ek aan julle. Nie die wêreldse vrede nie. Hy sê nie soos die wêreld gee nie. Laat julle hart nie ontsteld word en bang wees nie. Waarvoor is jy bang? Wat vrees jy? Kan ek vir jou sê, wat is die eerste ding wat die vyand doen as hy alleen vir jou vertel? Wat is die eerste ding wat hy doen? Jy vrees. Hy saai vrees by jou. Jy vrees die dag van môre. Wanneer jy slegte nuus kry by die dokter, wanneer jy slegte prognose kry, wanneer jy slegte nuus by die werk kry, wanneer 'n telefoon oproep kom en daar slegte nuus. As jy die TV aansit vandag, slegte nuus. Ons mense vrees die ekonomie, vrees môre, vrees die dag van môre, vrees vir ons werke, vrees vir ons lewens. Vrees. Weet jy wat, ek en jy word omring deur vrees. Hoe gaan ek en jy hierdie wêreld oorwin? Hoe gaan ek en jy kan staan en bly in hierdie wêreld as ek en jy nie God se vrede het nie? Daarom moet ek en jy in God se rus kom. Daarom moet ek en jy onsself anker in Christus. Ek en jy moet ons anker in die Here. Ek en jy moet die eie ek kruisig. En dis wat geloof is. Wat mag hy sê, vertroue, 'n vaste vertroue. Ons vrees so baie dinge. Weet jy wat, studies het bewys, 90% van wat die mense vrees, kom nie oor hulle nie. Maar waarom vrees ons? Weet jy, ek gebruik baie vir Isaac, vir Thomas Edison as 'n voorbeeld. Ek praat vir die gloeilamp, jy het al gehoor. Wat hulle vir hom gesê het, jy het 2000 keer geval om 'n gloeilamp te maak. Sê nie, ek het nie 2000 keer geval, ek het 2000 maniere gekry om 'n gloeilamp te maak nie.
Hoekom vrees ons so as ons val? Weet jy wat, jou lewe is in God se hand. Jy sien, ek wil vir jou sê, as jy die aan die Here gaan vashou, hy sal jou krag gee, hy sal jou dra. Weet jy, ons lê in die aande, lê ons daar in die bed en rondrol en vrees en bekommer, ons stres onsself op. Ons maak onsself siek. Weet jy hoeveel siektes is as gevolg van vrees? As gevolg van bekommernis? As gevolg van 'n worry? Ons worry onsself letterlik, ons hele spreker dit, ons worry ons dood. Dis letterlik die waarheid. Onder andere, depressie is 'n oorsaak, is 'n gevolg van vrees. Dit begin by vrees. Weet jy, ons vrees so baie dinge. Hoeveel keer sê die Here vir jou die woord, moenie vrees nie? Ons laat toe dat vrees oor ons loop. Ons laat toe dat vrees ons lewe beheer. Ek wil vir jou sê, weet jy hoe mense, ek wil eintlik vir jou so sê, hoe het nuwe ontdekkings plaasgevind? Deur mense wat nie gevrees het nie. Wat bereid was te sê, I will do it. Weet jy wat, ek wil vir jou sê, kom in die vrede van die Here. Wat erf jy? Kom wel mense nie die vrede van God erf nie. Nog een ding wat hy vir ons nagelaat het, hy het sy gees vir ons nagelaat. Daai is sekerlik een van die grootste geskenke. Hy sê vir ons dan, julle moet weer, ek gaan weer eens Johannes 14 lees, maar julle moet Johannes 14 by die huis gaan lees. Johannes 14 vers 16 sê, ek sal die Vader bid en hy sal julle ander trooster gee om by julle te bly, tot in ewigheid. Die gees van die waarheid wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat het hom nie sien nie en hom nie ken nie, maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Weet julle wat eintlik jy kan verstaan nie, as die gees van wat Jesus uit die dode opgewek het in jou woon, waarom vrees jy? Die Heilige Gees is vir my en vir jou gestuur om ons te lei, om ons krag te gee. Een van die grootste geskenke wat ek hier het, hy het ons nie as wese agtergelaat, hy het vir ons die Heilige Gees gegee. Die Heilige Gees sal ons in bewaring hou, die Heilige Gees sal ons lei, die Heilige Gees sal ons leer, die Heilige Gees sal ons oortuig. Maar weet jy wat doen ons? Ons wil nie die geskenk ontvang nie. Ons maak die Heilige Gees se stem in ons lewe stil. Ons blus die Gees uit. As die Heilige Gees ons wil oortuig van sonde en ongeregtigheid, wat doen ons? Ons sê vir hom, nee, shut up, ons gaan aan met wat ons doen. Jesus het actually vir ons sulke mooi goed nagelaat. Om ons te help. Om ons te leer. Die Heilige Gees, ek wil vir jou sê, as die Heilige Gees jou kragbron is, is daar oorwinning. Maar weet jy wat doen ons? Ons maak staat op ons eie vertroue, ons maak staat op onsself, ons probeer ons vertrou op ons eie krag, op ons eie insig, op ons eie wysheid. En wat gebeur op die einde van die dag? Stamp ons koppe. Wat doen ons met die nalatenskap van Jesus? Hoe bedroef ons nie die Heilige Gees nie? As die Heilige Gees in jou woon, en hy is deel van jou, jy forceer die Heilige Gees, die Gees van God, as jy doelbewus in sonde bly wandel, jy dwing die Gees van God om deel te hê aan hy sonde. Verstaan jy wat jy doen? Een absolute heilige God. God se kragwerkende gees. Gaan wonder vandag is die kerk so dood nie. Gaan wonder die Heilige Gees beweeg nie meer nie. Want hoekom? Ons het hom stil gemaak. Ons wil nie meer die Heilige Gees beerf nie. Want ons is ongehoorsaam.
is volgens eie koppe. Ons wil nie meer 'n oorgegewe lewe leef nie. Ek wil vir jou nou sê, as jy nie die Heilige Gees van God het nie, gaan jy dit nie maak nie. Die Heilige Gees is die een wat jou oortuig. Die Heilige Gees is die een wat jou lei. En ek en jy moet begin gehoorsaam raak in die Heilige Gees. Ons lewens is 'n gemors, want ons is ongehoorsaam in die Heilige Gees. As die Heilige Gees vir jou sê, maak reg, wat doen ons? Ons voeder ander rigting. As die Heilige Gees vir jou sê, maak so, voeder ons in 'n ander rigting. As die Heilige Gees sê, moenie, wat doen ons? Ons gaan doen dit. Dit is ons eie stupidheid. Dat ons is waar ons is. Jy kan daar sit in 'n gat, is die Heilige Gees wat jy daar gaan uithaal. Nog ding wat Jesus vir ons nagelaat het, hy het die evangelie vir die wêreld gelos. Hy het die evangelie vir die wêreld gelos. Hy het nie net vir my en vir jou iets gelos, hy het die evangelie vir die wêreld gelos. Wat het hy vir sy disippels gesê daar in Markus 16? Dan vers 15, sê hy, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Weet jy wat die Here wil hê dat elkeen gered moet word? Hoekom? Hy het die evangelie vir die wêreld gelos. Hoekom los jy dit net in die pastoor se hand om die evangelie te verkondig? Is ek en jy nie ook geroep om te sê, ons wil die wêreld ingaan en die evangelie gaan verkondig nie? Die wêreld daar buite het 'n erfporsie nodig. Hulle het 'n erfporsie van Jesus nodig. Hulle het die evangelie nodig. 'N Gebroke wêreld daar buite het die evangelie nodig. 'N Korrupte wêreld daar buite het die evangelie nodig. Wil jy Jesus moet weer terugkom, verkondig die evangelie. Hy het gesê, hierdie evangelie moet verkondig word. En dan sal hy kom. Wat doen ons met die erfdeel van die evangelie wat hy aan ons toevertrou het? Wat hy gesê het, gaan dan heen, gaan maak disippels van al die nasies, doop hulle in naam van die Vader, Seun en Heilige Gees, leer hulle om alles te onderhou. Wat doen ons met daai erfporsie? Hy het gesê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Hoekom het hy vir ons die Heilige Gees gegee? Want julle sal my getuies wees in Jerusalem, Judea, Samaria, tot in die einde van, uiterste van die aarde. Wat doen ons daarmee? Weet jy wat, ons hou die evangelie vir onsself. Ons hou die evangelie vir onsself. Wanneer laas het jy iemand vertel van Jesus? Wanneer laas het jy vir iemand gevra? Sê vir my, het jy al die lewe vir die Here gegee? Baie mense gaan met 'n skok sê, ek het dit nog nooit gedoen nie. Wat doen jy met die opdrag? Is dit soveel van jou gevra om aan 'n verlore gaande wêreld al buite die evangelie uit te dra? As jy dit dan nie self kan doen nie, help ons dan om dit te doen. Maar wragtig, iemand moet dit doen, ons moet die evangelie vir die wêreld daar buite gee. The gospel must be spread right over the world. Kan ek vir julle sê, daar's net een oplossing vir hierdie wêreld en dis die evangelie. Ek wil afsluit met 'n laaste belofte of 'n laaste erfporsie. Die laaste erfporsie wat ek en jy ontvang is 'n belofte. En Jesus kan nie lieg nie. Hy het vir ons iets nagelaat. In Johannes 14 na vers 1 tot 4 gee hy vir ons daardie belofte. En dis my en jou erfdeel. En hoorie, wat is hierdie erfdeel? Laat julle hart nie ontsteld word nie, glo in God, glo ook in my. In die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. En as ek gegaan het en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is.
En waar ek heen gaan, weet julle, en die weg ken julle. Hy het vir my en vir jou 'n erfporsie nagelaat. Hy het gesê, kyk, ek gaan vir jou plek te berei. And I'm coming back. Jy erf iets. Jy erf die koninkryk. Jy erf die ewige lewe. Jy gaan vir ewig by my wees. Jy sien, en een ding is verseker, die kruis en die opstanding is die bewys dat Jesus weer gaan terugkom. Die kruisiging en die opstanding is die bewys. Die feit dat hy opgevaar het hemel toe is die bewys. He's coming back. And oh, what a day that will be. En ek het jy die belofte ontvang. Ek en jy die belofte ontvang. I'm coming back for you. Ons koning kom. Hy kom om ons te kom haal. Ek dink dit is een van die wonderlikste erfporsies om te ontvang. Om te weet, Here, hierdie wêreld is nie my einddoel nie. Die dinge in hierdie wêreld, it's not mine. Iets my iets gaan voorberei, wat u sê in die woord, woorde dit nie kan beskryf, jy verstand nie kan verstaan nie, dit is onuitspreeklik. Om vir ewig by hom te wees, verlos van hierdie wêreld en sy dinge. My vraag vanmôre is dit aan jou, wil jy dit erf? Wil jy dit hê? Ek wil vir jou sê, hy het nie vir niet gesterf in 'n kruis nie. Hy het nie vir niet sy bloed gestort nie. Hy het gegaan. And his return is closer than ever. Die koms van Jesus is nader as ooit. Is jy gereed om daai erfporsie in besit te neem? Is jy gereed om daai erfporsie in besit te neem? As daai basyn gaan blaas, gaan jy dit ontvang? Of gaan jy dit mis? Die bal is in jou hande. Wat doen jy met die erfporsies van Jesus? Watter erfporsies het jy ontvang? Wat doen jy daarmee? He's coming back. And what a day that will be. Amen. Vader, baie, baie dankie vanmôre dat ons dit aan die woord kon deel, Here, net om dit is eintlik so 'n bietjie overwhelming vir my, Here, om te kan dink wat U vir ons nagelaat het. Maar Here, nog groter wat U vir ons gaan voorberei het. Ja, Here, baie male kyk ons na hierdie dinge wat ons nou oor gepraat het, Here, en dan besef ons, Here, wat doen ek? Wat doen ek met dit wat U in my hand gesit het? Here, wat doen ek? Wat 'n erfporsie het ek ontvang? Dan moet ons onsself ondersoek, is ek dalk ook soos Judas nie? Here, mis ons ook nou dalk die punt nie? Ek wil bid, Here, dat U ons sal help deur die Heilige Gees, open die oë wat gesluit is, Here. Open die harte wat gesluit is en verhard is. Open die ore van hulle wat doof is. Hulle sal hoor, Here, U roep tot ons en sê, neem die ewige lewe in besit. Ek het vir jou 'n erfdeel gelos. Ek wil bid, Here, dat ons gereed sal wees. U het gesterf, U het opgestaan, U het opgevaar. En ons verwag U binnekort. My gebed is, Here, dat ons sal waaksaam wees, dat ons sal wake up wees, dat ons sal gereed wees. As daardie basyn blaas, Here, dat ons vir ewig by U kan wees. Ons 'n kleed van verheerlikte liggaam kan ontvang, Here, daai kleed van geregtigheid wat tot in ewigheid nooit weer sal vergaan, Here, 'n onverganklike kleed. Die ewige lewe in besit neem, daai erfdeel, Here, waarvoor U gesterf het. Here, dis te groot vir my verstand om vanmôre te begryp. Ek wil bid, Here, vanmôre
dat ons hierdie wêreld en sy dinge sal kruisig. Here, dat ons nie net sal wil loot oor 'n kleed nie. En hierdie wêreld en sy en die dinge begeer en 'n beursie sal begeer nie, Here. Maar dat ons sal honger en dors na u vrede, na u geregtigheid, na u Heilige Gees, na die ewige lewe. Ja, dat ons ook soos Paulus kan sê, ek het alles neergelê. Ek rig my oë op vorentoe, die oë gevestig op Jesus. En Here, laat ons hierdie geloof laat u die geloof in ons kan volëindig, Here. Dat ons ook die prys kan verkry. Dankie Here vir wat u vir ons gedoen het aan daardie kruis. Dankie Here vir dit wat u vir ons nagelaat het. U vir ons die belofte nagelaat het van die liggaam, van die bloed. Wat ons kan herinner aan hierdie beloftes, wat ons kan herinner aan hierdie erfporsie wat vir ons wag, Here. Ek wil bid Here dat hierdie boodskap vandag vir ons totaal sal sin maak in totaliteit. Te sien Here iets vir ons 'n erfdeel nagelaat. En is ver groter, meer waardevoller as wat hierdie wêreld ooit aan ons kan bied. En ek wil bid Here dat U in ons sal werk deur die Heilige Gees om ons in bewaring te hou, te help en te lei op hierdie pad, dat ons op die einde van die dag daardie prys kan verkry. Ek bid dit vanmôre in Jesus naam. Amen.